Welkom by hierdie gids oor die byvoeging van werknemers tot Sage Business Cloud Payroll. Hierdie noodsaaklike proses verseker akkurate salarisberekeninge deur belangrike werknemersinligting vas te lê wat noodsaaklik is vir verdienste, aftrekkings en statutêre nakoming. Stap 1. Toegang tot werknemeropstelling. Klik op die werknemer oortjie en dan op die voeg nuwe werknemer by. Die skerm vir die invoer van besonderhede word oopgemaak. Stap 2. Voer persoonlike besonderhede in. Voer die werknemer se basiese besonderhede soos kode, naam, ID-nommer en geboortedatum in op die persoonlike besonderhede oortjie. Die stelsel sal die ID-nommer nagaan. Stap 3. Voer werk- en betalingsbesonderhede in. Gaan na die werkbesonderhede oortjie en voer die begindatum, aanstelling, departement en betaalpunt in. Voer die werknemer se bankrekening en betaalmetode in die betalingsbesonderhede oortjie in. Stap 4. Voltooi werknemerprofiel. Voer ure, salaris of loon in die ure en tariewe oortjie in. Sluit besonderhede soos mediese fonds of aftreefonds in. Stap 5. Stoor die werknemerprofiel. Nadat u alle inligting nagegaan het, klik stoor om die werknemer by die betaalstaatstelsel te voeg. Gaan voort deur indiensnemings en betalingsbesonderhede in te voer, insluitend die begindatum en bankinligting. Voltooi die profiel met werksure en salarisbesonderhede. Stoor die profiel om akkurate salarisstrookiegenerering en statutêre nakoming te verseker. Dankie vir die kyk.